Seth Godin sê dit vir my so mooi. People don't buy goods and services, they buy stories and relationship. En vir 'n klein diensgebaseerde besigheid verander dit alles. Want jy verkoop nie net 'n diens nie, jy verkoop die verhaal van hoekom dit saak maak en die gevoel dat jy iemand is wat hulle kan vertrou. Dink so daaraan. Wanneer jy 'n post skryf wat net sê wat jy doen, beweeg niemand nie. Maar wanneer jy 'n storie deel, 'n kliëntoomblik, 'n fout wat jy gemaak het, 'n les wat jou eie groei wys, dan begin mense hulle self in jou inhoud sien. Hier is 'n maklike manier om dit toe te pas. Vertel 'n kort storie van 'n kliënt se probleem, wys wat het jy gedoen en eindig met hoe dit hulle lewe verander het. Dit bou verhouding. Dit laat mense jou onthou en dit bring leads en verkope. Mense koop nie van vreemdelinge. Hulle koop van mense met wie hulle 'n storie deel. Besoek slimbemarking.co.za en vind uit hoekom jou post doodstil is.